Ek kyk op naar die bergen. Waar vandaan sal my hulp kom? My hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid en nooit die werke van sy hande sal laat vaar nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word julle geskenk van God die Vader en die Heere Jesus Christus door die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, God het ons in groot genade gegroet met die uitspreek van die Seun. Kom ons antwoord op Godse groet. Ons sing tot lof van die Heere, Psalm 66 vers 1 en 2 uit die Psalm en Gesange boek. Juig aarde, juig met blije galme, laat jubels opstuig uit die stof. Sing tot Gods eer jou dankbare psalme en maak hom heerlik in jou lof. Sy grootheid ken geen maat of perke, geen grens is daar vir sy gesag. Die vijand sien met skrik sy werke en buig hom kruipend voor sy mag. Psalm 66 vers 1 en 2. Broers en susters, ons het in opregtheid geantwoord op Godse genade gegroet, deur saam met die wonderlike skepping God te loof. Toch is ons nie altyd in ons harte constant opreg nie. In Job 11 vers 11 lees ons, God ken skyn heilige mense, hy sien die sonde raak. Kom ons met ons lewe aan Godse wet, volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van snavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of die op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag
van die wat mij liefheet en mij geboeien gehoorzaam. Je mag die naam van de Heere jou God niet misbruik nie, want die Heere zal die een wat zijn naam misbruikt niet ongestraft laat blij nie. Zorg dat jij die Sabbatdag heilig hou. Zes dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou zoon of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling bij jou nie. Die Heere het in zes dagen die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die zevende dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen een ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons het onszelf aan Godse wet gemeet, as ons eerlijk is, sal ons besef, dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarom ons skuld bely. Kom ons sing gesang 235 en daarvan vers 1. Voor u wet, Heer, staan ons skuldig, liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Ons wil die gebod bewaar, maar ons struikel baie kere. Leer ons liefde vir mekaar, maar bo al vir u, o Heere. Psalm 235 vers 1. Susters, ons het sopas in ons lied ons sondes voor God bely. Hoor dan Godse genade uit Romeine 10 vers 9 tot 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige, Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms.
Kom ons gesing gesang 597, daarvan vers 1, 4 en 5. Die met helderwitte kleren staan voor die Heerse troon, voor die Hoë God en Heere, daar verskuilen hul wonderskoon. Wie is hul en waar vandaan? Hoe kan hul so stralend staan? Gesang 597. Geliefdes, ons skriflesing kom uit die evangelie volgens Lukas, Lukas 2 vers 41 tot vers 52. Lukas 2 vers 41 tot vers 52. Met die woord so voor ons oop, kom laat ons saam bid. Here o Here, hoe wonderlik is die naam oor die ganse aarde. Hoe heerlik die teenwoordigheid van u in elke omstandigheid. Ons vra Here dat u nou u woord vir ons sal oopmaak. Dat wanneer ons saam lees, saam oordink, dit u self sal wees wat aan die woord sal kom. Dat daar niks sal wees wat scheiding maak tussen u en ons nie. Ons smeek om vergifnis, Here, vir ons sonde en sondigheid en dankie vir die vergifnis wat ons ontvang. Ons bid, Here, vir die owerheid dat hulle tot hulle sinne sal kom en sal besef dat hierdie nie dieselfde is as 'n erediens. Dat hierdie nie dieselfde is as 'n bijeenkomst van gelowiges nie en dat hulle ons dit nie kan en durf ontneem nie. Ons vra vir verantwoordelikheid in elke een se lewe, 'n verantwoordelike omgaan met mekaar en ook met die bedreiging wat COVID-19 toch vir soveel mense inhou. Maar Here, dat ons asseblief weer by die punt kan kom waar ons verantwoordelik saam mag aanbid. Dis die diepste begeerte in elkeen van ons harte. Maar vir hierdie oomblik spreek nou tot ons Here. Ons luister. Amen. Lukas 2 vers 41. Jesus se ouers het elke jaar vir die Paasfees Jerusalem toe gegaan.
Toe hy 12 jaar oud was, het hulle weer soos gebruikelijk daarin gegaan vir die feest. En toe die feest daar voorbij was, het sy ouers die terugreis begin. Maar die kind Jezus het in Jerusalem geblei sonder dat hulle dit geweet het. Omdat hulle gedink het, hy is by die grys geselskap, het hulle 'n dag lank gereis voordat hulle hom onder die familie en bekendes begin soek het. Toe hulle hom nie kry nie, het hulle omgedraai na Jerusalem toe op soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel gekry, waar hy tussen die geleerdes sit en na hulle luister en hulle uitvra. Almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy insig en sy antwoorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle versla, en sy moeder sê vir hom, "Kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het met angs na jou gesoek." Maar hy antwoord hulle, "Waarom het jy na my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie?" Hulle het nie begryp wat hy daarmee bedoel het nie. Hy het toe saam met hulle na Nasaret toe teruggegaan, en hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar, en Jezus het verstandelik en lichamelik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. Tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat hoor en glo wanneer God met sy geliefdes praat. Ons sing saam ter voorbereiding vir die prediking uit Gesang 509. Gesang 509, daarvan die eerste en die vierde verse. Ek gaan vers 1 voorlees. Op berge en in dale en oral is my God. Waar ons ook telke male mag swerwe, daar is God. Waar ons gedagtes swewe of styg, ook daar is God, omlaag en hoog verhewe. Ja, oral is my God. Gesang 509 vers 1 en 4. Geliefdes, hierdie vertelling wat so ingebed is tussen die prediking van Johannes die Doper en die verhale wat daar was rondom Jezus se geboorte en die vlug na Egypte toe en daarna die terugkoms, vertel van die kind by die tempel, min of meer op die tyd waar die Jode verstaan het dat seuns volwasse word. As volwasse jongmanne wat dan in die geloofsgemeenskap hulle plek ten volle kon volstaan.
Natuurlijk was dit so geweest dat soos vandag nog die meeste 12-jariges, maar aan die begin van een lang pad van groei, niet net in termen van die fysische nie, maar ook in termen van insig, hulle self bevind. Hierso vind ons dan nou dat hier die volwassenheid van Jezus op een interessante manier naar voren kom, ook in die gedagtes van sy ouders. Hulle reis Jeruzalem toe, daar waar hulle dan die feest bijwoon. En ek wil toch sê, hulle reis te midden van groot gevare, soen toe en terug, want daar was maar altijd bendes en rovers op die pad gewees. En hier vind ons dat sy ouders Jeruzalem toe gaan, samen met die geselskap, want daar is in getalle een bykie veiligheid, maar ook niet, want dan is daar groter bendes wat hulle aanval. Ja, naar die huis van die Here toe te gaan was toe al niet zo veilig als wat mensen graag zou wou dink nie. Wat mens laat wonder oor die huidige situatie waarin ons is. En op een stadium gaan ons waarschijnlijk bij wijze van terugskouwe, terugkyk na hier die grendeltye en dalk skaam wees dat ons weggebly het van daar waar ons veronderstel is om te wees. Dit daar gelaat. Sy ouers en Jezus gaan Jeruzalem toe saam met geselskap na die plek waar hulle die feest kan en mag hou. Daar het hy waarschijnlijk dan ook sy volwassen wording, verklaring gehad. Hy is nou een jong man. Sy ouers, wanneer hulle op pad terug is, is nie bekommerd oor hom nie. Hy is een jong man. Hy is verantwoordelik. Hy sal daarom seer sekerlik hulle inlig. En dit vat een hele dag, nie omdat hulle nie omgee nie, maar omdat hy in die geselskap van familie en vrienden is. Maar na een dag wil Maria toch maar net haar ou seentjie so een keer net sien. En dan kom die skok. Hy is nie by die geselskap nie. Hy is nie saam met die rest van hulle nie. Hy het verdwijn, soos een speld verdwijn. Allemaal wordt gevraagd, jy Jezus gezien, het jy hom gezien, wanneer laatst het jy hom gezien? En telkens is die antwoord diezelfde. Wel, ek weet nie. Ek denk ek het hom in Jeruzalem laatst gezien. Met angst begin hulle alleen die reis terug naar Jeruzalem toe. Nou dubbel so gevaarlik, want nou is dit net Jozef en Maria. Die rest van die reisgeselskap draai nie om nie. En toch, hulle liefde vir hulle kind maak dat hulle hier die gevaarlike rit aanpak. Hulle gaan om hulle seun te vind. Kan jy jouself die angst indink van die hele dag lang soek na hom? Want dit was een dag voordat hulle hom gaan soek het. Het is een dag sy reis terug en een dag in Jeruzalem rondsoek. Bij vrienden, bij die herberg waar hulle geblei het, of bij die familie waar hulle thuis gegaan het. Ooral word gevra, op die straten word gevra, en dan, op die laatste plek, vreemd genoeg, gaan soek hulle by die tempel. En daar vind hulle hulle kind, waar hulle in hulle harte in angst beweeg het. En jy ken ons maar een moederhart, sy reel al die draers van die kus as haar kind net 5 minuten laat is. Daar vind hulle hom, verheug. En ironies genoeg, net soos dit met ons allemaal is, wanneer sy haar seun sien, is haar eerste reaksie nie om hom te omhels en te sê ek so blij om jou te sien en kom ons gaan huis toe en ek is so lief vir jou my kind nie. Haar eerste reaksie is om te raas. Sy het in angst geloop. En dan sy eerste reaksie, hoe kan jy dit aan ons doen, my kind? Ja, dis ons reaksie. Dis die ironiese, die vreemde van wanneer ons iemand gesoek het of oor ietsie angstig was,
En het blijkt niet zo te wees, en dan is ons eerste reactie om te raas en te blaas. Hoe durf jy, hoe kon jy? Dan kom Jezus zijn antwoord. Waarom het jullie mij gesoek? Ek is mos nou een volwassene. Ek is mos nou bij die punt waar ik eindelijk kan aangaan. Weet jullie niet, ek moet met die dinge van mijn vader nou bezig raak nie. Die oomblik toe Jezus volwassen is in die oor van die Joodse gemeenskap, is die oomblik wat hy onmiddellik met sy opdrag wou bezig raak. Wat interessant is, is wanneer daar dan vertel word oor sy samesyn met die geleerdes, is dat het baie gauw duidelijk is dat hy groot insig het, dat hy weet waaroor hy praat, dat hy weet waarvan hy praat, van wie hy praat. Ons weet nou, dis omdat hy eerste rangse ervaring het van die Vader, want hy kom van die Vader. Sy wysheid en insig is vir almal daar om te sien. Sy ouers is angstig. Juist daarom gaan hy en hy sê, goed, ek gaan saam met julle terug. Dan gaan hy terug om vir waarskynlik nog so 18 jaar by sy ouers en in daardie gemeenskap besig te wees, voordat ons by die punt sou kom waar die prediking van Johannes die Doper hom op die voorgrond sou plaas. Broers en susters, op hierdie reis deur die lewe, kyk ons en ons sien Jezus by geboorte, soos ons net nou die dag nog gedoen het. En dan is dit asof ons om ergens in 'n kas wegbere tot en met lydenstyd. Ja, dit is waar dat ons van sy tyd tussen geboorte en sy terugtog na Egypte nie veel weet nie. Ons kan maar eintlik sê, dis sulke spronge in die verhaal. Eers die belofte, wat oor duisende jare gekom het, sy geboorte en dan 'n detail vertelling van die geboorte, dan vir hele ruk, waarskynlik so 2 jaar, maksimum, niks nie, en dan die kykers, sterrekykers, wat kom, en dan om hulde bring, en daarmee saam die kindermoord en die vlug na Egypte en die terug, toch, dan weer so min of meer vir 10 jaar niks. Behalwe, dat daar gesê word, elke jaar het hulle gegaan, en ook hierdie keer het hulle gegaan. En dan kan ons by projeksie ook sê, en so was dit die toekoms in, tot Jezus se openbare optrede. Hulle het jaarliks na die feeste toe gegaan. Jaarliks het hulle die Here gaan dien daar by die tempel, daar waar dit hoort. So, al word ons nie baie vertel nie, word ons wel vertel dat Jezus saam met sy familie soon toe gegaan het, en die oomblik toe hy volwassen geword het, het hy besig geraak met die dinge van sy vader. En toe huis toe gaan, was aan sy ouers onderdanig. Hy bly met ander woorde binne die ruimte van dit wat op daardie stadium in die Joodse gemeenskap verwag is, binne die wet, onderdanig aan sy ouers. En het word vir almal baie duidelik dat hierdie Jezus iemand is na wie mens kan opkyk. Hy groei in verstand en lichaam, by God en mense neem sy guns toe. Ja, is, dit kan ons sê, voorbeeldig. Wat anders kan ons verwag? Want selfs sy teenwoordigheid in die tempel, terwyl sy ouers op pad terug was huis toe, is nie ongehoorsaamheid nie. Dit is nie ietsie wat maak asof hy nou skielik 'n rebel was nie. Dit vertel van Jezus wat aan sy vader gehoorsaam was.
En nou ook aan die wet gehoorzaam is dier sy ouders gehoorzaam te bly. Eer jou vader en jou moeder. Ons weet niet op wat er stadium hy sy vader verloor nie, want ons weet net dat wanneer sy openbare optrede begin, dan net sprake is van sy moeder, sy broers en sy susters. Wat kan ons leer uit hierdie kind by die tempel? Die eerste ding wat ons kan leer is dat Jesus se roeping, een levenslange roeping en een levenslange groei is. Net soos die geboorte deel was van een langer proces van beloftes wat gemaakt is in die profetieë en in mense wat deur hulle levens toch heen gewys het na Christus, vertel dit vir ons dat God steeds stelselmatig bezig is. Jesus, kom by die tempel, kom jaarliks by die tempel, groei in statuur, in lichaam, in insig en verstand, reeds op 12, so dat hy met die wetgeleerdes kan praat en allemaal kan verstom. En toch groei hy steeds daarna. Jesus is nie een eensklaps verskynsel nie. Daar is nie skielik een Jesus en voor dit niks nie. Net soos hy deur die jare heen beloof is, so groei hy deur die jare heen om daar die beloftes almal in vervulling te bring. Wanneer ons aan die begin van nog een jaar staan, kom ons by die punt waar ons dan moet besef dat ons geloofslewe ook een stelselmatige een moet wees van groei. Stelselmatig bezig wees. Ons kan nie eens klaps iets doen en dan dit daar laat nie. Dominee sal vir allemaal vertel, aan die begin van die jaar is die kerk vol. Allemaal het goeie voornemens en alle eredienste word bygewoon. Maar hier teen die eerste kwartaal se einde begin dit al af te neem. Mense kom eensklaps vir die nagmaal kerk toe. En dan neem dit maar weer af. Jesus se voorbeeld in terme van hoe hy bezig was en waarmee hy bezig was, is vir ons een roep. Jy moet ook so bezig wees, jy moet ook bezig wees met die evangelie, met die koninkryk van God. Ja, ook te midde van gevare is dit so dat dit wat die gelowige moet doen, dit waarmee die gelowige moet bezig hou, die evangelie moet wees, die koninkryk van God moet wees. Ons is in die begin ook van 2021 op die drempel van groot beproeving. Ons begin die jaar met die verbod op erediensten vir 2 sondae. Ja, dit word gevaarlik, want ons kan nie net siek word nie, maar ons kan ook vervolg word. Gaan ons ten spuite van dit wat ons richting geslinger word, volhard in gehoorzaamheid, gaan ons groei in guns by God en by mense wat God ag en God se wet ag? Gaan ons ten spuite van wat in hierdie wêreld aan die gang is, besig bly met Godse koninkryk, Godse werk? Of gaan ons in onvermoë en onbegrip net ons blind staar teen hierdie wêreld? Jesus is ons Here. Ons dien die lewende God. Geen gevaar is te groot nie.
Almal ken die ichthus, die vis, die teken van die vis, wat deur die christene tot een akroniem gemaakt is, Jezus Christus, Theos Huios Salvator, Jezus Christus, Godse Seun, ons Redder. Een teken wat die eerste christene in die katakombes geteken het as 'n rigtingwyser na waar hulle daar die sondag by mekaar sal kom. Waar daar 'n twyfel is by ons of jy ietsie kan kry of nie en of jy vervolg sal word of nie. As jy gevang is in 'n Christen erediens, was jy leeukos. Was jy die skare se vermaak in die Circus Maximus. Ja, dit raak moeiliker om die Here te dien. Maar die vraag is, waar is ons toewyding? Waar is ons, en hier kom dan die laaste punt wat ons moet maak vandag. Waar is ons eerste prioriteit? Jesus se eerste prioriteit was baie duidelik. Om homself besig te hou met die dinge van sy Vader. Ons is God se aangenome kinders. Ons noem hom Vader. In die mees intieme gesprek wat ons kan voer, het ons Jesus se opdrag, se toestemming om te sê, ons Vader. Daarom moet ons hierdie jaar deurgaans besig wees met die dinge van ons Vader. Ja, ons moet aan die gemeenskap steeds deelneem, gehoorsaam bly aan dit wat ons voorgesê word, maar op so 'n manier dat ons toeneem in guns by God. Ons moet groei na ons Vader toe. Ons moet groei by ons Vader. Die versoeking is so groot om te sê, ja, my eerste prioriteit is die Here, en in die oggend, sonoggend, dan lê ek laat en dan sit ek gou die TV aan en dan kyk ons 'n hele erediens. Van die ontbyttafel. Ons kom by mekaar in die TV-kamer. En as daar 'n gesang is, dan gaan ma gou koffie maak. Of kom ons by die huis van die Here. Gee ons gehoorsaam, gee ons onsself oor, of is ons gehoorsaam aan God? Is ons gehoorsaam aan daardie roeping om by die Here uit te kom? Ja, wat is ons eerste prioriteit? Is ons eerste prioriteit ons Vader? En is ons bereid om alle gevare na binne en buite te trotseer om hierdie Vader te dien? Groei ons. Groei ons in guns by die Here. Mag het so wees, geliefdes, dat ons nooit weer by 'n punt kom waar ons eredienste in gedrang kom nie. Dat ons nooit sal dink dat ons kan wegbly en dat 'n WhatsApp of 'n YouTube preek genoegsaam is nie. Daardeur moet ons ook nog verder sê, daar is diegene vir wie dit die enigste uitweg is. Met hulle het ons innige sympatie. Maar daar is soveel van ons wat hier kan kom. Maar dis nie ons eerste prioriteit nie. Wat is jou eerste prioriteit? Wie is dit wat jy eerste dien? Aan wie is jou eerste gehoorsaamheid? So vra die Here. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir die genade wat in ons lewens altyd die deurslag gee. Mag wat ons sê en dink en doen vir u welbehaaglik wees. Ons bid, Here, vir ons land en vir ons geliefdes, ja, vir ons hele bestaan in hierdie tyd. Help ons, Here, om ook in hierdie jaar wat voorlê, getrou te wees aan u, gehoorsaam te wees aan u. Gee ons die krag en die geduld om elke dag ons toewyding te laat toeneem.
Ons bid vir hulle wat siek is thuis en in hospitale. Seën, beskerm en help, Here. Ons bid vir hulle wat die gemeenskap dien as dokters, verpleegsters, versorgers. Seën hulle en hulle gesinne, Here. Dankie vir die baie verhoudings waarin ons mag staan met ouers en kinders, vriende, familie. Here, gee dat ons hierdie verhouding sal koester en dat ons nie onsself sal isoleer en so al ons verhoudings tot niet laat gaan nie. Ontferm U oor ons, Here. Ons sien uit na U wederkoms. Amen. Ons sluit af met gesang 449, gesang 449, daarvan verse 1 en 2. Gesang 449, vers 1 en 2. Ek gaan vers 1 voorlees. Halleluja, ons loof U Heer. Aanbid U, Vader, gee U eer, o bron van alle lewe. Ons roem in die barmhartigheid, die wysheid, mag en majesteit, verbo ons lof verhewe. Ontvang nou die seën van die Here en leef in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.